Goeiemorgen, kind van die Here. Ek groet in die lieflike naam van die Here Jesus Christus op hierdie mooie dag. Vandaag is die 11de januari, is ons eerste dag van vas en gebed. En soos jy kan sien, reën dit heerlik hier by ons. Ek sit hier op die stoep. En jy gaan 'n klomp geluide hoor. Jy gaan die vliegtuie hoor, jy gaan voeltjies hoor. Jy gaan dalk 'n kar sien verbygaan. Vir my is dit 'n heerlike dag en wil ek amper saam sing, it's a beautiful morning. It's a wonderful day. Dalk maak die reën weer jou nie laat voel om te sing It's a beautiful morning nie. Dalk voel jy dalk depressief of maak die weer depressief. Maak jy sommer te neergedruk of morbied en voel dit of daar dalk miskien met alles wat in die gang is ook 'n donker wolk oor jou lewe is. Dalk het jy donker wolk van siekte, probleme, ongelukkige huwelik, finansies, verhoudings wat die lewe vir jou moeilik maak. Sien, elke van ons hanteer die lewe anderste. Soos jy sien, het reën by ons, maar hoor in die agtergrond die vol sing, alles opgewonde. Maar ergens hier in die tuin is daar 'n kat wat in die huis probeer inkom en ek sit hier in die tuin of in die voorstoep en nou kan hy nie verbykom en hy sit in die tuin en hy kla geweldig. Hier onder 'n struik probeer hy onder die water uitkom. Dalk voel jy soos die kat vanmôre. Sommige morbied, moet ergens probeer skuil teen iets. En alhoewel het reën weer is, wil ek jou vanmôre waarborg dat die son het ergens vanmôre opgekom. So waar is wat ek en jy hier sit en luister na die boodskap hierdie son vanmôre. Om jy kan hom dalk net nie sien nie. Ons in Johannesburg sien dalk hierdie son skyn, maar iemand in die Kaap sien vanmôre dalk. Ek weet nie, dalk vanmôre die son op sien opkom, dalk die son skyn. Ou Jimmy Swagger sing 'n baie mooi koortjie, die wil bemoedig daarmee en vir jou sê, "Hold on my child. Joy comes in the morning." Die son sal nie vir altyd weg wees nie. Die maan, die wolk sal nie altyd oor jou wees nie. Daar gaan nie altyd 'n vliegtuig wat oor jou kom en raas en jou lewe vir jou versuur nie. Vir jou gaan daar ook 'n oggend aanbreek. En dit voel dalk vandag of 'n donker wolk oor jou is, 'n donker wolk van krisisse, probleme, 'n donker wolk van corona en dis nie vir jou lekker nie. Dalk moet ons net vanmôre ons fokus bietjie skuif. Jesaja 60 vers 20 sê: "Bedag sal dit nie die son wees wat vir jou lig gee nie. Snags sal dit nie die maan wees wat oor jou skyn nie. Maar die Here sal vir jou 'n ewige lig wees. En hy sal jou roem en jy sal jou roem in jou God. Jou son en jou maan is die Here. Hy gaan nie onder nie en word nie dof nie. Die Here sal nie vir jou 'n ewig of die Here sal vir jou 'n ewige lig wees." Jou dae van smart is verby. Hoor wat sê hy, jou son en jou maan is die Here. Dalk sien jy nie die son vandag opkom oor jou lewe nie, dan wil ek jy moet jou fokus vanmôre bietjie skuif. Jou son en jou maan is die Here. Jesaja 40 vers 60 vers 19 en 20. Jesaja 60 vers 19 en 20. Lewende Bybel, gelees om gerus. Hy sê jou son en jou man is die Here. Die Here is vanmôre jou son. Al sien jy nie vanmôre, al voel dit nie vanmôre so nie. Ons het nie gevoelsgodsdiens nie. Ons gaan op die woord, ons gaan op die feite. In hierdie krisis, in ons eerste dag van vaste bid, waar dit 'n donker wolk is wat oor ons dorp hang, oor ons stad hang, is dit eintlik 'n seën. Ons sien dit dalk nie so nie, maar hierdie reën, hierdie lieflike reën wat val is 'n blessing. Dis 'n seën. Jou son en jou maan is die Here. En hoor wat sê hy, hy gaan nie onder nie en hy word nie dof nie. Die Here sal vir jou 'n ewige lig wees. Kind van die Here, hou vas. Joy comes in the morning. Môre sal die son weer skyn. Al gaan jy deur 'n donker wolk, wees net sterk. Ook kind van God, moet toch nog nie wankel nie, want môre sal die son weer skyn. Môre sal die son weer skyn, miswolke sal dan verdwyn. Glimlag deur die stormwind, want jy is mos
koningskind. Jesus sal jou laste dra, alles die streef, maar baie swaar. Wonderlik om dit te weet, dat morgen sal die son weer skyn. Morgen sal die son weer skyn, miswolke sal dan verdwijn. Glimlach deur die stormwind, want jy is mos 'n koningskind.